Tyd vir die gewildste pasella resepte. Dis die disse wat in Julie die meeste op ons webblad geklik is. Die eerste is pure gemoedskos uit die kombuis van Kobus Wiese. Paul het by sy huis in Heidelberg saamgekook. Probeer gerus sy beestertpotjie wat botterbone in kry met wyn natuurlik. Ek glo in rooi wyn saam met rooi vleis, jy weet, lekker. Hierdie is 'n lekker merlot. En jy weet, ouens gooi altyd, hulle sê jy moet 'n halwe koppie of 'n koppie, ek dink dis absoluut 'n mors van tyd. Gooi die hele bottel in, kry dit oor en eet lekker. Ja, ek weet dis die wyn, maar kom nou, daar moet nog so ietsie ekstra wees. Jy het my, ek gaan nog hê met jou deel. Ek kook gewoonlik met olyfolie in en ek het nou reg uitgevind as jy olyfolie warm maak, dan verander sy samestelling en dan word minder gesond. Toe vind ek uit dat kokosnetolie en druifpitolie verander glad nie. So dis hoekom ek nou die kokosnetolie gebruik, dis baie gesonder. Baie knoffel, ek groen knoffel, maar in Frankryk gespeeld knoffel, maar kos altyd lekker, swart peper en so voort en so voort. Nou vertel ek my, hoe werk hierdie resep? Wat is die volgorde? Eers braai jou die eie, lekker spruit eie, die wit eie, knoffel by, sit jou koriander by, jou swart peper en daai tipe dinge, sit jou vleis dan saam in en braai 'n bietjie brei. So jy sê die beeste kom heel onder, dan moet hierdie 'n koei wees. Hoekom? Want geen bil sal heel onder in die pot lê nie. Ek het geweet jy gaan maar daai blou bolstreke van jou kom. Ek het dit geweet. Hy moet so middelmatige houtie wees, hy moet so lekker prut, dan gooi jy jou wyn saam. Ja, so ek sê, dit koppie is een mors van tyd, tenminste een bordel en half, dat hy lekker stoei, die stert, jy weet, hy word amper alweer lewendig as hy die prachtige geure van die wyn proef. En dan die finale natuurlijk, jy laat die vleisies over een uur en half en twee uur lekker rustig prut om sacht te word, en so die laatste toon op die nis, dan ek jou wortels by en jou botterbone enzovoorts vir die finale resept. Maar jy weet, ek dink ons moet so bykie, Ons speel met die rooi en ek, ja, natuurlijk, ek wil probeer om jou van geloof te laat verander, jy weet, van blauw naar rooi. Wat denk jy? Daar is nie 'n kans nie. Kobus het tyd om te probeer, want die groente moet nog sag kook. Van Gauteng na die Vrystaatse dorpie Villiers. Hier is daar kos gemaak by die gasthuis Nikki's Stonehouse. Ek gaan die hoenderpastee maak vir julle, dan ek gaan die hoender mengs saam met die mushroom sauce, dan ek gooi bietjie swart peper. Ek sit die suurlemoensap by die hoender mengsel om die smaak te maak. As ons klaar die hoender gemeng is, dan ons kyk na die deeg. Ek gaan eers die broodkrummels gooi so by die deeg. Hoekom jy is broodkrummels? Want die broodkrummels trek die water, laat die deeg laat hy nie pap word nie. Hierna skep jy 'n laag van die hoendermengsel wat met soppoeier en room verdik is op die krummels. Dan volg 'n laag gaar spinasie wat met feta gemeng is. En laastens volg songedroogde tomaties. Hierna begin jy weer van vooraf met die volse laag. Dan word die reepie skilverkors deeg bo oorgevou soos 'n koeksuster en met mayonnaise gesmeer. Die pastei bak net 30 minute by 200 grade Celsius. Dis 'n maklike een om gou aan mekaar te slaan as die hoender en spinasie vooraf gaar gemaak word. Laastens kom daar 'n bietjie champignonsaus bo oor. Nou is dit tyd vir 'n Kaapse draai by chef Abbas Abram se huis vir tradisionele dalcies. Die eerste ding wat ons doen is gooi die chili bite mix in 'n groot mengbad. Volgende kom die ertjie meelblom, daarna kom die vars koriander wat ek 'n bietjie fyn gekap het. Dan gooi ek die paprika, 'n bietjie leaf masala net om 'n bietjie byt te gee aan dit, die fyn opgekrapte eie, die groen rissie en die gesnipperde spinasie. Nou word alles goed saam gemeng. Nou kom twee eiers by en dit dien as 'n bindmiddel vir die mengsel. Nou kom die fyn geraspte knoffel by en dan gaan ek 'n bietjie bakpeer bygooi. Dit is baie belangrik dat die bakpeer laaste ingegooi word, want ek wil dit nie oorwerk nie. Meng vir al laaste teer en nou is dit gereed vir die deep fry. Dalcies staan ook as pakora bekend en is enigiets soos uie, eiervrug, spinasie en selfs hoender wat in 'n deegmengsel gemeng en gediep braai word. Dit is gewild as happies by seremonies en word tradisioneel by iftar bedien, die aandete waar tydens vasgebreek word na Ramadan. Hoe lekker, hoe huis toe. Tyd vir die mees populêre nageregte. Die eerste een is 'n heerlike soet appeltaart. Hier het ons al klaar die appels geskil. Nou gaan ons die appels hierso in hierdie bak pak en bietjie suurlemoensap bo oorsprinkel en dan die suiker meng met kaneel. En dit ook bo oorsprinkel en mooi met die hande die mekaar meng. En dan gaan ons nou die deeglaagie aanmaak wat ons boor soos 'n kombersie gaan pak. Die meel en die sout is nou al saam gesif. En nou gaan ons dit nou gaande weg by die eier en suikermengsel. Soos 'n derde op 'n slag sit dat dit die rande skoon maak. En dan gaan ons die gesmelte botter byskep en dit ook weer meng. En dan skep jy versigtig hierdie deeglaag bo oor die appels wat jy nou klaar in die bak het. En dan druk jy hom in die oond. Die appeltaart is heerlik met geklopte room of selfs roomys.
Paul was die gelukkige een om by die Irene Country Lodge in Pretoria in te val vir 'n baie vinnige en dekadente mikrogolfpudding. Dit is 'n pudding met twist, smaak dit in 'n koppie. Wat ons doen, jy kry net meel, suiker, eier, meng jy dit saam, dan gooi jy die olie in, meng dit saam. As jy sien dat dit is mooi gemeng het, gooi jy die konfyt in. Mens kan seker maar enige tipe konfyt gebruik. Ja, jy kan enige konfyt gebruik, jy kan koffie ook inset, Milo, enige iets wat jy op hulle inset. Dan meng jy dit in, gooi in die koppie, 3 minute in die micro, dan is klaar. Stel die mikrogolfoond op hoog en voel liggies boop aan die einde van die gaarmaaktyd. As dit nog klam is, sit dit vir nog so wat 30 sekondes in, veral as jy meer as een gelyktydig insit. Boor kom 'n dik gekookte suiker en roomsousie met room en ingemaakte perskes. Jy kan eintlik enigiets probeer, byvoorbeeld 'n sjokoladesousie met arbeie. Kyk, hierdie is my gunsteling tipe nagereg. Dit is vinnig, dit is maklik en heerlik, maar baie ryk. Dit is 'n lekker son. Ja.